Die tweede gedeelte van die wapenrusting wat ek oor wil praat, is die borswapen van geregtigheid, wat ons in die tweede gedeelte van Efesiërs 6 vers 14 kry, waar hy sê, met die borswapen van die geregtigheid aan. Om die borswapen aan te trek, soos ek gesê het in die vorige video's, dis om die wapenrusting aan te trek, is om ons te beklee met Jesus Christus. Hy sê vir ons in 1 Korintiërs 1 vers 30, maar deur hom is julle in Christus Jesus, wat vir ons geword het wysheid vir God, uit God, en geregtigheid en heiligmaking en verlossing. Ons sien dat die borswapen geregtigheid deur Jesus aan te trek is, om die geregtigheid beteken om reg te laat sien, om reg te doen, om reg op te tree, om die regte ding te doen. Om die regte ding te doen, nie omdat mense my gaan uitvang nie, maar om die regte ding te doen, omdat God van my verwag om die regte ding te doen. Die borswapen beskerm jou hart. En ons moet ons harte beskerm teen die aanslag van die vyand, want baie keer kry ons 'n vark in ons hart wanneer iemand iets gesê het of iets teen ons gedoen het. Baie keer kry ons 'n vark in ons hart teenoor iemand wat ons te nagekom het. En ons moet onsself beskerm dat ons nie toelaat dat daar gevoelens in ons harte inkom teenoor mense nie, maar dat ons sal beskerm, want dit sal ons vernietig wanneer ons toelaat dat dit in ons harte posvat.